Die Here, toe ons laas gepraat het om Gerard nog vir julle vertel van Jesus wat gekruisig is, en ek het beloof dat ek vir julle baie goeie nuus sal bring vandag. Nou kom ons lees daarvan. Ek lees vir ons hier uit Matteus 28. Jesus se vriende was baie hartseer omdat hy dood is. Hulle het baie na hom verlang en daarom het hulle na sy graf toe gegaan, omdat hulle so lief was vir hom. Hulle wou toch so graag net nabij aan hom wees. Julle onthou ons, dit was 'n sonndagoggend, baie vroeg, toe hulle na sy graf toe gegaan het, om te gaan kyk wat gaan daar gebeur. En net toe die son so begin opkom, toe sien hulle 'n wonderwerk het gebeur. Skielik was daar 'n groot engel by hulle. Hy het helder wit klere aangehad. Die engel het vir die disippels gesê, dat Jesus nie meer daar in die graf is nie, dat hy weer lewe. Jesus se vriende was so bly gewees, hulle het dadelijk na die ander toe gehardloop, om vir hulle die goeie nuus te vertel. Sien julle, hier is die mooi prentjie van die engel, wat die goeie nuus vir die vroue gee, dat Jesus opgestaan het uit die graf. Later het Jesus self na hulle toe gegaan, Hy het vir hulle gewys dat hy regtig weer leef. Ja, maatjies, nadat Jesus aan die kruis gesterf het, het God in die hemel 'n groot wonderwerk gedoen. God het vir Jesus weer uit die dood laat opstaan. En dis die wonderlike nuus wat ons vier met Paasfees, eintlik elke Sondag, dat Jesus opgestaan het uit die dood. Ek wil graag nou vir julle wys wat het ek en juffrou Karin gebou, toe ons ook op Paassondag hierdie fees gevier het, toe ons Paasfees gevier het. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Maatjies, ons het sommer 3 klippe gevat, groot klippe daar in die tuin, en het so op mekaar gesit, dat het lyk soos 'n graf, want onthou in daardie tyd het ek mos vir julle gesê, het hulle mense nie in die grond begrawe nie, maar so in die berg, in 'n grot, wat die grafte was van daardie tyd. En ons het sommer van hierdie poppies gevat, wat juffrou Karin in die huis het, en ons het so hele toneel gemaak van, kom ons sê, hierdie was die engel, wat vir die disippels die goeie nuus gegee het, dat Jesus opgestaan het uit die dood, en hier is die vrou, wat die vir ons wys dat die vrou het eerste daag gekom het en gesien het dat Jesus opgestaan het uit die dood, en hier is die ander mense, die ander disippels, kindertjies ook, wat baie bly was, omdat Jesus weer lewe. As ek nou daar binnen in die graf lig, dan sal julle sien, dat, dit lyk nie so mooi nie, daar sien julle, dat die graf leeg is nie, dat Jesus opgestaan het uit die dood, en dis die goeie nuus van Paasfees. Paasfees hou ons daarvan om van wit kleure gebruik te maak, daarom hierdie mooi wit kers en die wit blomme wat vir ons wys dat Jesus weer lewe. Nou wil ek vir julle vra, gaan doen dieselfde, gaan maak ook so daar by julle huis, vat 'n paar klippe en bou so 'n rotsgraf en vat van julle speelgoed, julle mannetjies en so, en maak ook so 'n toneel en laat mama of papa vir ons 'n foto neem en het vir ons stuur, dan sit ons dit ook op die teddybere groep. Ek hoop julle het 'n baie lekker naweek, en dat as het Sondag is, dat julle ook sal weer, hierdie Sondag ook sal onthou, dat Jesus opgestaan het uit die dood.